Punt nummer 3. Wees gewillig vir dienswerk. Wees gewillig vir dienswerk. Jesaja skryf en hy sê, toe ek die Here oor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Het ek geantwoord, hier is ek, stuur my. En dit sien ek in Petrus. Hy is die ou, wat nie kan stil sit nie. Hy sê, Here, ek wil daar wees op die water, saam met u. Ek sit nie en wag vir die opdrag nie. Ek sê, Here, beveel my, ek is gereed. Ons allemaal ken die mense, voor in die klas sit, hand is altyd op, hulle het altyd die antwoord, altyd gereed om enigiets te doen. Dit was Petrus. Hy was gewillig. Maar meer is dit, hy was gereed. Jy weet, in 'n wedloop, wanneer die skoot klap, dan staan jy nie in gesels een kant met jou vriende nie. As die skoot klap, is jy nie nog besig om jou skoene vas te maak nie. Jy is gereed om uit die blokke uit weg te spring. En Petrus was gereed. En wanneer dit ons houding is, wanneer ons gewillig is, gretig om te doen wat die Here wil hê, reg is, wanneer ons luister na sy opdrag. Net baie keer sit mense so in die agtergrond en jy weet, as Jesus my vra, dan sal ek dit maar doen. Maar ek probeer so al wegkruip agter die ander gewillige mense en ek hoop dat hy nie eintlik op my knoppie druk nie. Maar dis nie wat Paulus vir ons demonstreer nie. Dis nie wat ons veronderstel is, ons moet gewillig wees op die voorpunt en sê, Here, asseblief, beveel my, wat is die volgende opdrag, wat is die volgende om te doen? En as dit my hart is, dan is al wat Jesus hoef te sê, is kom. Hy het reeds vir ons leidrade gegee. Die Here het reeds met ons gepraat, baie keer sit ons met die antwoorde in ons kop. Die antwoorde is hier. Die antwoord is in my hart, ek is mos gees vervuld. Ek hoef nie te wag vir die Here om vir my 'n deeglike verduideliking te gee van hoe om op die water te loop, waantoe ek op die see moet gaan stap nie, of hoe die dinge gaan uitwerk nie. Ons hoef nie daai sekerheid te hê nie. Gideon het gewag en hy het net nog sekerheid gesoek, net nog sekerheid. Baie keer soek ons daai 10,000% sekerheid dat dit is mos nie regte ding. Die Here wil mos hê ek moet uitklim. Net ek wil net seker maak. Maar Jesus het nie so vir Petrus verduidelik nie. Hy het nie vir hom gesê oor die dis hoe jy op die water gaan stap nie. Hy het nie vir hom gesê dis hoe dit gaan uitwerk nie. Hy het net vir hom gesê kom. En Petrus het die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom.